Graad 1s vandag doen ons 'n nuwe klankie. Ons klankie wat ons vandag doen is die s klankie. Kom ons kyk gou hoe lyk 'n s. Dit is die babas, die klein lettertjies. En daardie is die papas, die hoofletters. Nou klein lettertjies gaan ons baie gebruik en hoofletters gaan ons net op sekere plekke gebruik, maar julle gaan nog mooi leer wanneer dit gaan wees. Ons prentjie wat ons hier het is 'n prentjie van 'n slang. Ja, en onder staan die woordjie slang. Kom ons sê gou almal saam die woordjie slang. En met watter lettertjie begin die woordjie slang? Luister gou mooi. Slang. Dit begin met 'n s klankie en kan julle sien dat hierdie lettertjie en daardie lettertjie presies dieselfde is. Dis albei 'n s klankie. Goed, kom ons lees die storie en julle moet nou baie mooi luister of julle al die s woordjies kan hoor. Luister mooi. San het 'n slang vir 'n troeteldier. Ooh, wie van julle hou van slange? Ek wil definitief nie 'n slang vir 'n troeteldier hê nie. S is die letter vir slang. Sarel slang, jy maak my bang. Ek speel liewer met my kat. Goed, watter klankies, luister nou mooi. Watter klankies hoor jy die meeste aan die begin van hierdie woorde? Luister nou mooi. Ek gaan 'n klomp woordjies sê en jy moet vir my sê watter klankie hoor jy die meeste aan die begin van die woordjies. Son, see, sit, self. Watter klankie het jy die meeste gehoor? Hin, s klankie, mooi. Watter woorde pas nie? Nou gaan jy weer na die woorde luister wat ek sê en dan moet jy vir my luister watter woordjie pas nie by die ander nie. Son, sit, bak, see. Watter woordjie het nie gepas nie? Bak, want al ons ander woordjies het met 'n s klankie begin, maar nie bak nie. Goed, en luister gou-gou, hoeveel woordjies hoor jy wat met 'n s klankie begin? Tel mooi. As jy 'n s woordjie hoor, maak jou vingertjie plat, nee, hou jou hand so lekker op in die lug en dan gaan jy gou mooi luister. Sodra jy 'n s klankie aan die begin van 'n woord hoor, laat sak een vingertjie. Kom ons kyk. Slang. 6. Met. See. Sand. Hoeveel lettertjies het ons gehad? 1, 2, 3, 4 woorde wat met 'n s lettertjie begin het. Goed. Wanneer ons voel met ons vingers, dan leer ons mos baie vinnig. Ons het vandag hinslang gemaak. Kyk net hoe mooi lyk sarelslang. En sarelslang is in die vorm van 'n s klankie. Kom ons draai hom om. Daar is sarelslang se kop. Die s begin ons hier in die ronde om en ons eindig by sarel se dun stertjie. Kan julle mooi sien? Dit is 'n s klankie. En hierdie klankie is van klei gemaak. So mamma kan vir jou lekker klei aanmaak of juffrou kan vir jou klei gee en dan bou jy jou eie sarelslang. Dit is ons s klankie. En dan het ons sommer lekker gewerk met die klei en wekker ons handjies het gevoel hoe dit voel en dan gaan ons sommer hierdie s klankie baie beter kan onthou. So het julle mooi gekyk? Sarelslang het oogies, hy het 'n kop, hy het 'n hele lyf wat oorgaan in sy stert en hy tot 'n tongetjie en julle weet 'n slang se tongetjie het twee sulke puntjies voor, nê? So jy moet dit baie mooi maak. Rol lekker die deeg so met jou hand en dan maak jy jou eie sarelslang. Goed, nou gaan ons ons verbeel dat ons slange is. En ons gaan nou met ons hande hins maak. Kan ek hier onder by die stert begin? Nee, nooit. Ons moet bo by sarelslang se kop begin. En ons maak al die pad is tot by die rooi pyltjie. So kom ons maak gou almal is in die lug. Almal van ons maak gou 'n sarelslang. Om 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 en ons eindig by sy punt. Goed, en dit kan jy nou nog 'n paar keer oefen. Dan het ons mos robotletters. Nou julle weet hoe 'n robot werk. As die lig groen is, mag ons ry, maar as die lig rooi is, moet ons stop. So ons robotletters begin ons by die groen lig en ons eindig by die rooi lig. Kom ons maak die klein lettertjies gou. Begin by die groen kol om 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 tot by die
rooikool. En die papa, die hoofletters, begin ons ook bij die groenkool en ons gaan om en ons eindig bij die rooikool. So wanneer ons ons lettertjies gaan skryf, moet ons altijd onthou, ons moet bij die groenkool begin en eindig bij die rooikool. Kom ons lees nou die woordjies wat langs elke prentjie is. As ons na die prentjie kyk, gaan ons weet wat die woordjie is. Ja, jylle kan eindelijk al self lees. Kom ons kyk, dit is een slang. Kom ons sê weer die woordjie, slang. Hier het ons vir San. En kan jylle sien dat San met de hoofletters begin? Waarom? Ja, want dit is iemand zijn naam. En wanneer je jouw naam skryf, of iemand anders zijn naam, dan begint dit met de hoofletter. So kom ons lees gauw weer, slang en San. Dan het ons een son. En hier is daar lekker warm, warm goed wat ons in die winter eet, is het so koud is samen met een lekker broodje. Dit is sop. Kom ons lees gauw weer. Son en sop. En wat een klankie hoor jylle aan die begin van die woordjies? Een sklankie, prachtig. En hier het ons een letter, ach, een cijfer, 6. 6. Oeh, en hier is iets baie interessant. 6 begin met een s en eindig met een s. 6. Hierdie dogtertjie sit op hun stoel. Kom ons lees gauw weer. 6 en sit. En hoeveel sklankies kan jullie hier sien? 1, 2, 3 sklankies. En wat weet jullie wat een syferkie kom voor 6? As ons tel 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5 het net voor 6 gekom. Kom ons kyk gauw na al hierdie woordjies. Al die prentjies. Ons kyk na die prentjies en dan sê ons die woordjies en dan kyk ons gauw wat er prentjie begin met een s-klankie. Son, hoor jylle is son? Ja. Sop? Ja. Erkies? Erkies? Ah, ah, hy begin nie met een enie, nee. Gaans? Sit. Sit. Ja, hy begin met een s. Vark? Glad nie, nee. Ene, 6. Hy begin ook met een sklankie. En onthou, 6 is baie speciaal, want hy begin met een sklankie en hy eindig met een sklankie. En nou kan jy al hierdie goedjies weer self op jou eie oefen. Maak jou in die lig. Onthou, ons moet vir Sarah slang ook bou. So jylle moet lekker speel met jylle klei.